Goeiemôre geliefdes. Baie welkom aan elkeen van julle by hierdie erediens van môre. Dis daarom regtig so lekker om hier te kan wees as die reën so lekker daar buite val. Baie welkom ook vir almal wat later van die huis af gaan inskakel. Selfs al kan ons nie almal fisies hier saam vanoggend wees nie. Is dit vir my so wonderlik dat ons nog steeds vanoggend op hierdie manier in hierdie belewenis kan deel. Mag hierdie erediens vanoggend vir elkeen van ons 'n ontmoetingsgeleentheid met God wees. En mag ons vanoggend in hierdie erediens hoor wat ook in sy hart vir ons is. Ons begin nou ons erediens deur te staan en ons toetrede lied saam te sing. In Job 42 sê God vir Job: Luister terwyl ek praat. Ek het vrae vir jou wat ek wil hê jy moet antwoord. Geliefdes, daar sal vir julle genade en vrede wees van God ons Vader, van Jesus Christus die Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen.
Aan die begin van december verlede jaar het ons die begin van een nieuwe kerkjaar gevier. Nou die kerkjaar begin nie op 1 januari soos die kalenderjaar nie. Maar 4 weke voor Kersfees met Advent. Wanneer ons met verwagting vorentoe kyk na die koms van Jesus. En so het ons van verlede jaar Desember af so deur die kerkjaar saam met gelowiges deur die eeue gestap en saam met Jesus van Bethlehem af met sy geboorte deur sy lewe tot op Golgotha en uiteindelik ook tot by die oop graf. So teen my maand rond het ons saam met die disippels opgekyk hemel toe met die hemelvaart. En ons het die uitstorting van die Gees gevier met Pinkster. Daarna het ons die koninkryk van God wat besig is om deur te breek oordink. En vanoggend is ons by die heel laaste Sondag van die kerkjaar. Ons noem dit Ewigheidssondag. Nou Ewigheidssondag is soos die oujaarsdag van die kerkjaar. Dis die draaipunt, die oorgang. Dis die dag wat die kerk vorentoe kyk. Die ewigheid wat Jesus kom moontlik maak het in. En met ons fokus op die ewigheid ook terugkyk na die jaar en terugdink aan die geliefdes en die medegelowiges wat ons in hierdie jaar vooruitgegaan het die ewigheid in. En hierdie was 'n uitsonderlike, moeilike jaar. En so is dit dat elkeen van ons, waarskynlik op een of ander manier, naby of ver van ons af, iemand in hierdie jaar aan die dood afgestaan het. Dat ons elkeen iemand het, wat ons vooruitgegaan het, die ewigheid in. Daar waar hulle reeds deel het aan die nuwe werklikheid by God. Daar waar daar geen dood of siekte of swaar of seer meer is nie. Daar by die werklikheid wat God met die koms van Jesus, met sy dood en met sy opstanding, vir ons in bewaring hou. Maar ja, ons harte is nog seer, want ons voel hulle afwesigheid om ons. Maar omdat ons die oog op die ewigheid kan hou, hoef ons nie in hartseer vasgevang te bly nie. En treur ons nie sonder hoop nie, want ons kan vorentoe kyk die ewigheid in. En weet dat hulle nou reeds daar by God is. En geliefdes, kom ons gebruik dan vanoggend op hierdie Ewigheidssondag 'n paar oomblikke om terug te dink aan die wat ons in hierdie jaar vooruitgegaan het, die ewigheid in. En kom ons dink aan die ewigheid wat Jesus vir ons kom moontlik maak het. Ons gaan net so sit, terwyl ons hieroor nadink, en dan luister ons na die melodie van lied 601.
Kom ons sit net so, dan bid ons saam. O drie enige God, ons nader onszelf van oggend tot U. Terwyl U weet, Here, dat elkeen van ons in hierdie jaar of in die verlede al die pyn ervaar het van wat het beteken om iemand aan die dood af te staan. Ons kom vanoggend na U toe met al die emosies wat daaroor in ons harte is. Ons kom na U toe, omdat U dit alles werklik verstaan. Nie net omdat U God is nie, maar omdat U God is wat mens geword het, wat hier op aarde ook kom beleef het wat 'n mens deurgaan as 'n mens iemand moet groet. Ons bring vanoggend al hierdie emosies na U toe. Dankie Here dat ons tussendeur al hierdie warboel van emosies ook die sekerheid kan hê van U en die ewigheid wat U vir ons kom oopbreek het. Die sekerheid van die lewe hierna. Dankie dat ons daaraan kan vashou deur hierdie tyd en hierdie emosies heen. Dankie Here vir dit wat U vir ons kom doen het. Vir dit wat U vir ons kom moontlik maak het. En vir dit waarvan U ons kom deel maak het. O Here, mag die sekerheid van wie U is en die sekerheid van die lewe nou, die lewe hierna, ons lewe nou vorm. Mag dit ons vrede gee. Dankie Here vir die manier waarop U met ons werk. Dankie vir U sorg, ook in die vorm van reën. Dankie vir die voorreg om vanoggend hier as 'n geloofsfamilie bymekaar te wees. Ons vra Here dat ons in hierdie oomblikke sal stil word in ons harte en ons gedagtes. En dat ons vanoggend werklik vir U sal hoor praat. Mag ons vanoggend U hartklop vir ons hoor. Ons plaas onsself in U hande. Amen. Geliefdes, dalk sal julle onthou van die vorige oggenddiens wat ek waargeneem het, dat ons begin kyk het na die vraag wat God vir ons in sy woord vra. En ons het gesien dat ons geneig is om in ons geloofslewe sekere vrae vir God te vra, maar toe ook ontdek dat daar in God se woord vrae is wat Hy ons uitnooi om te beantwoord. En ons het gesien dat ons met hierdie vrae nie net iets van God se hart kan ontdek en kan ontdek wat in sy hart vir ons is nie, maar ook dat ons iets van onsself kan leer as ons eerlik na hierdie vraag kyk wat God aan ons stel. Verlede keer het ons nagedink oor Jesus se deernisvolle vraag aan Maria, maar ook aan ons. Die vraag, waarom huil jy? En so gaan ons vanmôre nog 'n vraag op die tafel sit, wat Jesus vir sy eerste disippels, maar ook vir ons, sy disippels vandag, vra. En ons oordink hierdie vraag vanoggend uit die evangelie van Markus. Nou ek wonder wie van ons
het al minstens een van die evangelies op een slag, in een sitting, van voor tot achter deurgelees. Nou, dit klink dalk soos 'n groot werk, maar dit is eintlik iets wat jou nie baie lank gaan vat nie. En iets wat jy gerus kan doen. Want op hierdie manier leer ken jy vir Jesus anders. As jy so in een sitting 'n evangelie deurlees, ontwikkel jy 'n dieper begrip van dit wat Jesus geleer het. Van die dinge wat vir hom belangrik was en waaroor hy sterk standpunt ingeneem het. Jy sal op 'n ander manier kan raak sien hoe hy tyd gemaak het om by sy Vader te wees, veral in die belangrikste momente van sy lewe. Jy sal die dinge kan sien wat ons so maklik miskyk wanneer 'n mens net 'n paar verse of 'n hoofstuk op 'n slag lees. En natuurlik is dit nie verkeerd om so te lees nie. Maar 'n mens verloor tog iets van die geheelbeeld. Die geheelbeeld van wie Jesus was en wat hy kom doen het. Omdat 'n mens net na die onderdele kyk. En dis iets wat ons veral ook in die evangelie van Markus baie duidelik raak sien en ontdek. Nou die hele evangelie kan eintlik in twee groot onderdele verdeel word. In die 16 hoofstukke van Markus is die eerste 8 vol lewe. Dit pols sommer van energie, aksie, optrede. Jesus beweeg van dorp na dorp. Hy verkondig die evangelie. Hy wys en hy vertel dat God toeganklik is. Hy genees die siekes. Hy doen wonderwerke. Hy vertel gelykenisse. Hy maak storms stil. Dis 'n vrugbare bediening wat sommer van hoop en van lewe bruis. Maar dan, van hoofstuk 8 af, verander die atmosfeer. Jesus begin praat oor sy lyding wat aan die kom is. En hy vertel vir sy disippels dat dit nie maklik gaan wees om hom te volg nie. Herhaaldelik sê hy dit. Sê hy dat hy gaan sterf. Maar hy sê ook dat dit nie by die dood sal stop nie. Want hy sal die dood oorwin en opstaan. En die draaipunt tussen hierdie twee hoofdele lê in 'n vraag wat Jesus vir sy disippels ook vir ons vra. Nou Jesus vat sy eerste disippels na Caesarea Philippi toe en as hy so saam met hulle op pad alleen is, beskou hy dit as die regte geleentheid om hierdie uiters belangrike vraag te vra. Kom ons lees daarvan uit Markus 8 vers 27 tot 31. Daarna het Jesus en sy disippels na die dorpies naby Caesarea Philippi gegaan. Langs die pad het hy vir die disippels gevra: "Wie sê die mense is ek?" Hulle antwoord hom: "Johannes die Doper. Party sê weer Elia en party een van die profete." "Maar julle," vra hy hulle,
Wie sê julle is ek? Petrus antwoord hom, U is die Christus. Toe belet hy hulle om dit vir iemand anders te vertel. Jesus het hulle toe begin leer dat die seun van die mens baie moet ly, dat hy deur die familiehoofde en die priesterhoofde en die skrifgeleerdes verwerp moet word en doodgemaak moet word. En 3 dae later moet opstaan. Ons lees net tot sover. Die vraag wat God ons vra. Wie sê julle is ek? Wat 'n gelaaide, lewensveranderende vraag is dit nie? En dis 'n vraag wat vandag nog net so relevant is vir ons as vir daardie eerste disippels op pad Caesarea Philippi toe. Dalk is dit veral vir ons relevant op hierdie ewigheidssondag, wat ons terugkyk in die pad wat ons hierdie jaar saam met Christus gestap het, wat ons vorentoe kyk die ewigheid in, en wat ons in die nou verlang na die geliefdes wat ons vooraf gegaan het. Dis relevant, want hoe ons vir Jesus sien, is bepalend vir hoe ons alles om ons en alles wat met ons gebeur, verstaan en interpreteer. Hoor mooi, hoe ons vir Jesus sien, is bepalend vir hoe ons alles om ons en alles wat met ons gebeur, verstaan en interpreteer. Daarom nooi Jesus ons ook om werklik hieroor na te dink. Wie sê jy is ek? Maar wat die vraag vir die disippels vooraf gaan, is eers die vraag oor wie die mense sê Jesus is. En dan is daar 'n verskeidenheid antwoorde soos wat die disippels mense hoor praat en mense sien optree het teenoor Jesus. Die mense om hulle sien vir Jesus op verskillende maniere. En hulle maak afleidings oor hoe hulle vir Jesus van 'n afstand af, met ander woorde sonder 'n werklike kennis, kan opsom. En vandag is dit nie anders nie. Vandag is mense gefassineer deur die persoon van Jesus. Daar word boeke geskryf en films gemaak. En ook so van 'n afstand af kom mense tot gevolgtrekkings en maak hulle opsommings van wie Jesus is. Sommige mense sal byvoorbeeld sê dat Jesus bloot 'n goeie mens was wat lank terug gelewe en gesterf het. Ander sal sê dat hy 'n navolgenswaardige voorbeeld was en vir ons wys hoe ons onregverdige sisteme moet aanvat. Ander doen weer jarelange studies oor hoe autentiek die woorde is wat vir ons opgeteken is as Jesus se woorde. En ja, selfs die wat niks met hom te doen wil hê nie, maak sekere uitsprake en het sekere opinies oor wie Jesus is. Dit wys vir ons dat dit eintlik onmoontlik is om neutraal te staan
teenoor Jesus. En dis daarom dat die vraag, wie sê jy is ek, ons lewens meer as enige ander vraag vorm en behoort te vorm. Want ons verstaan van wie Jesus is, bepaal hoe ons alles om ons, in ons en wat met ons gebeur, verstaan en interpreteer. Jesus vra vanoggend ook vir jou, ongeag wat ander mense sê, ongeag hoe ander mense dink en voel en praat, wie sê jy is ek? Wie is ek vir jou? Hoe verstaan jy dit wat ek kom doen het? En geliefdes, ons het nodig om hierdie vraag van Jesus te beantwoord. Ons het nodig om 'n goeie sarsie tyd hieraan te spandeer om dit vir onsself uit te maak. Maar hoe kry ons 'n antwoord? Wat het ons nodig om by 'n antwoord uit te kom? Daar is 'n paar riglyne wat ons dalk hiermee kan help. Eerstens, spandeer tyd saam met Jesus van die Bybel. 'N mens kan nie werklik 'n gebalanseerde mening oor Jesus vorm as jy nie tyd saam met hom spandeer in die bladsye van die Bybel nie. 'N mens kan eintlik nie op 'n ander plek begin nie. Daarom wil ek jou vanoggend uitnooi, of dalk selfs eerder uitdaag. Vat 'n uur of wat en lees een evangelie op een slag regdeur. Soos wat jy lees, bly jy as het ware in die geselskap van Jesus en jy leer hom ken op 'n ander manier as wat jy andersins sou. Kry 'n kykie in sy verhouding met sy Vader, wat hy Abba, Papa genoem het. Sien die diepe intimiteit tussen hom en sy Vader raak. Kyk hoe Jesus mense hanteer en teenoor hulle optree, veral die wat op die rand van die samelewing staan en deur die godsdienstige leiers van sy tyd uitgestoot word. Die tollenaars, die sondaars, die prostituie, die melaatses. Luister na sy woorde en sy boodskap. Leer ken die manier hoe hy na die wêreld kyk, wat vir hom bepalend belangrik was en wat hy dink eerder 'n bysaak moet wees. Kyk na die dinge wat hy doen en hoekom hy dit doen. En dan telkens in jou lees van die evangelie sal jy ook op sy vraag vir jou afkom. Maar wie sê jy is ek? Dis 'n vraag wat in al vier die evangelies na vore kom. Wie is hierdie Jesus vir jou? Vir my persoonlik
is Jesus die Here. Die Seun van God, die Verlosser, die Christus. Hy is die enigste mens wat ooit waarlik voluit geleef het. Wat in elke oomblik van sy lewe bewustelik gehoor gegee het aan God, maar tegelijkertijd ingestel was op die behoeftes van mense. Hy is die een wie se dood liefde se reaksie in die aangesig van die bose was. Maar hy is ook die een wat nie dood gebly het nie, wat opgestaan het en lewe. En daardie feit het vreesbevange disippels verander in kragdadige getuies. En daardie feit behoort dieselfde effek ook op my en jou lewe te hê. Ek persoonlik glo dat hierdie Jesus is soos ons hom in die Bybel leer ken. Hy is ten volle mens, een van ons, maar terselfde tyd ook ten volle God, wat vlees geword het, wat Immanuel, God met ons, kom word het. God wat kom deel het in die spektrum van ons menslike emosies en ervaringe, wat het werklik verstaan. En wat daarom verstaan wat in ons harte is. Elke oomblik van elke dag. Maar veral ook op hierdie ewigheidssondag, wanneer ons dink aan die wat ons vooruit gegaan het. Geliefdes, hoe sal jou antwoord van môre klink? Om hierdie vraag te beantwoord, kan ons nie op 'n ander plek begin as by Jesus van die Bybel nie. Om Jesus in die Bybel te leer ken is noodsaaklik. Maar daar is ook 'n ander tipe kennis van hom nodig. En dit bring ons by die tweede riglyn om Jesus se vraag te beantwoord. Bou 'n persoonlike kennis van Jesus op. In die evangelies leer ons van Jesus. Ons word bekend gestel aan sy woorde en sy dade. Ons leer van sy dood en sy opstanding. Ons leer oor hom. Dis 'n tipe historiese kennis wat ons opdoen. Maar tog kan ons steeds miskyk wie Jesus werklik is. Want 'n ander tipe kennis, 'n persoonlike kennis, is ook nodig. 'n Kennis wat kom uit ons eie persoonlike ervaring van wie Jesus is. Kom ons gebruik 'n voorbeeld om dit beter te verstaan. Dink vir 'n oomblik aan jou diepste, persoonlikste, mees intieme verhouding wat jy al ooit gehad het. Sien daardie persoon in jou gedagtes. Nou, ander mense het 'n sekere historiese kennis van daardie persoon wat jy in jou gedagtes sien. Hulle weet hoe hy of sy lyk, waar hulle werk, hoe hulle dinge doen en 'n klompie ander voor die hand liggende inligting.
En ja, dan is daar ook sekere mense wat hom of haar beter ken as net daar die eerste oppervlakkige dinge. Maar niemand ken daar die persoon in jou gedagtes so diep persoonlik en intiem soos jy hulle ken nie. Want hulle het nog nooit die diepte van sy of haar omgee of liefde beleef soos jy het nie. Hulle het nog nie sy of haar vertroue in God en hulle toewyding beleef soos jy het nie. Hulle het hom of haar nog nie in hulle brooste van oomblikke en in hulle beste van oomblikke gesien, soos jy het nie. Dis 'n geskenk wat jy ontvang het uit al julle tyd saam. En dis 'n soort kennis wat baie dieper strek as net die ooglopende, net die historiese. En net so, in ons nadenke oor wie Jesus vir ons is, moet ons verder gaan as bloot 'n historiese kennis oor Jesus. Dit moet persoonlik word vanuit ons verhouding met Jesus. En dit gaan vra dat ons dieper sal gaan as bloot dit wat op papier oor hom geskryf staan en persoonlik onsself vir hom oorgee en hom begin volg. Hy moet as het ware vir ons uit die bladsye van die Bybel kan tree in ons lewens en in ons harte in. Anders is alles wat ons weet en glo net kopkennis, wat ons dalk eendag lang gelede in die sondagskool gememoriseer het, sonder dat het werklik neerslag gevind het in ons lewens. Maar hierdie proses vat tyd. Dit vat soms 'n leeftyd om Jesus werklik so te leer ken. Maar ek dink as ons hieraan dink en aan Jesus se vraag vir ons en as ons die erns daarvan besef, dring dit ons amper om vir Jesus iets te sê soos: Here Jesus, ek het oor u in die Bybel gelees. Die eerste punt waaroor ons gepraat het. En ek glo en ek besef dat daar iets spesiaals is aan u. Aan hoe u gesterf en opgestaan het. Maar ek wil nou die verhaal van die Bybel, ek wil u verhaal laat invloei in die verhaal van my eie lewe. Ek wil u persoonlik ken in my lewe. En daarom gee ek myself onvoorwaardelik aan u. Dis 'n skuif van die blote historiese na die persoonlike. Maar natuurlik is dit nie die maklikste ding om jouself met totale oorgawe vir iemand te gee wat jy nie eers kan sien nie. Byna altyd vat dit 'n goeie sarsie worsteling om werklik by daai punt uit te kom. En dit gebeur gewoonlik geleidelik met tyd.
een dag op een slag. Soos wat ons leer om die liefde van Jesus, soos wat het in die evangelies geopenbaar word, te vertrouwen en aan onszelf toe te eien. En dus as jy op die punt kom, en jy bereid is om jouself so aan Jesus oor te gee, dat hy as het ware uit die bladsye van die Bybel tree en ons persoonlike, levende metgesel word. Dis die derde punt. Wanneer Jesus so uit die bladsye van die Bybel tree, word hy as het ware vir ons levende metgesel, net soos wat hy vir daardie vissermanne was, wat hulle net agtergelaat het en hom gevolg het. En soos ons saam met hom stap, wys Jesus vir ons die weg, en gee hy ook vir ons die krag om daarin te wandel. Dis dan wat ons ontdek, dat sy las lig is en sy juk sag. Dis dan wat ons ontdek dat ons nooit alleen is nie, maak nie saak wat ons situasie is nie. Dis dan wat Jesus verander van iemand in die bladsye van die Bybel, 'n historiese figuur oor wie ons sekere feite en dinge glo, tot iemand wat vir ons 'n metgesel is, 'n medereisiger is in die pad van ons lewe. Die Christelike skrywer Joseph Gerzon skryf in een van sy boeke hierdie volgende huldeblyk aan Jesus. En hoor hoe dit getuig van iemand wat in 'n diep persoonlike verhouding met Jesus staan, wat Jesus as 'n lewende metgesel beleef. Hy sê, ek dra hierdie boek op aan my reisgenoot, wat altyd aan my sy en in my hart is, wat nooit ver is wanneer ek alleen en verward is nie, wat altyd vrede bring in my siel wanneer ek bekommerd en bang en bevrees is oor die toekoms. Ek deel met hom my diepste geheime, my vreugde, my smart, my prestasies en my skande. Hy verstaan altyd. Hy veroordeel of kritiseer nooit, maar doen dikwels 'n ander manier van doen aan die hand en baan dan altyd die weg sodat dit nie onmoontlik is soos wat ek mag dink nie. Deur die jare het ek geleer om op hom te vertrou. Dit was nie maklik nie. Ek het gedink dat as ek hom volg, ek al die pret in my lewe moet prysgee. Ek het egter gevind dat hy die bron is van alle vreugde en avontuur. En hy het inderdaad my lewe verander in 'n avontuur op 'n tydstip toe ek gedink het my lewe het tot 'n einde gekom. Hy respekteer jou vryheid en jou onafhanklikheid meer as enige iemand wat jy ooit ontmoet het. Want hy het jou geskep om vry te wees. Hy wil meer as enigiets anders hê dat jy hom as jou reisgenoot sal aanvaar.
Een mens kan sommer hoor hoe dit getuig van een diep persoonlijke verhouding. Een levende verhouding. Hierdie is een voorbeeld van Jezus wat vir hierdie persoon uit die bladzijde van die Bijbel getree het, met wie daar een persoonlijke, intieme verhouding gekom het, en wat vir Jezus kan ervaar as een levende metgesel in die reis van die lewe. Wie sê jy is ek? Dis die vraag van Jezus wat deur die gange van die geskiedenis echo tot hier vanochtend, waar hier die vraag ook vir my en vir jou opklink. En besef, dis nie net een kopvraag nie, maar een hartsvraag. Een vraag wat jij vanuit een persoonlijke verhouding met Jezus moet beantwoord. Hoe zal jij antwoord? Als een mens naar Petrus se antwoord kijkt, waar hij sê dat Jezus die Christus is, dan besef een mens dat hij op daardie oomblik nog niet eerst ten volle verstaan het wat hij sê nie. Die voller begrip van wie Jezus was, het eerst later vir hom volledig deurgebreek. En ja, so kan dit met mij en met jou ook wees. Oor 10 jaar zal ons dalk besef dat ons vollediger ken en beter verstaan. Maar het vat nie weg dat ek en jy nou en deurlopend in ons leven moet reageer op Jezus se vraag nie. Wie sê jy is ek? Jezus se vraag en Petrus se antwoord was die draaipunt in die Markus Evangelie. Mag jou antwoord op Jezus se levensveranderende vraag ook die draaipunt in jou leven wees. Amen. Geliefdes, kom ons sit net so, dan bid ons saam. Hemelse Vader, dankie dat ons vanochtend so voor u kon kom stilraak. En dankie dat ons u vraag deur die gange van die geskiedenis heen tot hier vandag kon hoor echo. Dankie dat ons met hierdie vraag kan hoor wat in u hart vir ons is. En kan ontdek waartoe u ons met hierdie vraag uitnooi. O Heere, ons staan vanoggend so diep onder die indruk van hoe belangrik dit vir ons is om hierdie vraag te beantwoord. Hoe belangrik dit is, omdat dit alles om ons en in ons en hoe ons dit interpreteer bepaal. Help ons, Heere, om in ons levens ernst te maak met hierdie vraag. Ek wil amper bid en vra, Heere, geef vir ons een ongemak in ons binneste, tot ons werkelijk met hierdie vraag begin worstel en dit saam met u begin oordink. Lei ons daarin, Heere. Help ons om Jezus in die bladzijde van die Bijbel te leer ken en om meer te sien van wie hy werkelijk is. Maar help ons ook om verby 'n blote kopkennis te gaan en om onsself volledig aan hom oor te gee wat vir ons beter wil leer ken.
lei ons, Here, tot hierdie diep persoonlike verhouding met U. U is lewendig en U is teenwoordig. En U wil U self aan ons openbaar as 'n reisgenoot op die pad deur ons lewens. Mag ons werklik so na U smag en na U soek. En mag ons moeite hiermee doen, dat U ons ook as die persoonlike metgesel en reisgenoot kan ervaar wat U reeds vir ons is. Dankie dat U 'n God van liefde en genade is, dat U soveel vir ons doen en vir ons sorg. Dankie dat U vir ons 'n lewe van oorvloed beplan en dat ons nou reeds daaraan kan deel hê. Ons plaas onsself in U hande vir hierdie belangrike taak, maar ook vir vandag en vir elke dag. Dankie dat U vir ons goed is en vir ons lief is. Amen. Geliefdes, kom ons staan nou en dan bely ons saam met die kerk oor alle eeue ons geloof in God. Ons gaan ons geloof hardop saam bely, sodat ons op 'n manier kan begin om hierdie antwoord te verwoord van wie hierdie God is in wie ons glo. Kom ons staan en dan bely ons ons geloof hardop saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Kom ons sluit nou ons diens af deur te sing oor wie Jesus vir ons is. Ons sing Vonklied 183, waarna ons bly staan vir die Seun en ons wegsendingslied.
Geliefdes, ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God sal by elkeen van julle wees en bly, saam met die teenwoordigheid van die Heilige Gees in julle lewe, elke oomblik van elke dag. Amen.